'n harde kopie is 'n lekker ding om jou hand vas te hou en te lees. Veral op daai privaat plekke wat jy nie gesteer wil wees nie. Ek hou van 'n harde kopie, my pa doen, my ma, my broers en 'n hele paar ander mense hou van harde kopie tydskrifte. Maar daar's egter twee groot probleme in Suid-Afrika met 'n harde kopie tydskrif. Eerstens, die drukkoste daaraan verbonde is ontsettend hoog en tweedens is om so 'n kopie by jou uit te kry is 'n nagmerrie in Suid-Afrika. So om so 'n harde kopie by jou uit te kry, gee uitgewers en redakteurs 'n kopseer wat die bloeddruk in die rooi laat tref. Vra maar my pa, hy weet. Voor ons oor digitale tydskrifte praat, net 'n interessante feit. Deesdae word daar minder as 50% harde kopieë versprei as 10 jaar terug. Dit is egter nie die einde van die probleem nie. Hoe minder tydskrifte versprei word, hoe duurder raak dit. En dis niemand se skuld nie, dis maar hoe die dinge verander en ons moet doodeenvoudig daarby aanpas. Al oplossing wat daar op hierdie stadium is, is digitale tydskrifte en dis hoekom Wildplant vir die laaste 4 jaar net digitaal beskikbaar is. So wanneer Wildplant gepubliseer word, is hy in sekondes aan duisende mense reg oor die wêreld beskikbaar sonder 'n kopseer. Al wat jy moet doen is om op die skakel wat jy ontvang het te klik en daar gaan die hele Wildplant skouspel vir jou oop, al 124 bladsye van dit. Jy kan net soos met 'n harde kopie die digitale tydskrif vorentoe en agtertoe blaai. Wat meer is, jy kan op sekere artikels en advertensies klik wat jou dan na 'n video sal neem wat oor die spesifieke produk vervaardig is of na die verskaffer se webwerf. So iets is nie moontlik met harde kopie tydskrifte nie. Die uitgewer is ook nie beperk tot 'n sekere aantal bladsye soos in die geval van 'n harde kopie publikasie nie. Wildplant se digitale verspreiding het sedert 2020 tot 82.000 per maand geklim. Dis amper dubbel as wat dit was. Hierdie syfer is deur die ABC, Audit Bureau for Circulation, bevestig. Lees dit op die rekenaar of op jou selfoon. En die beste van alles is, jy kan elke skakel op 'n lys bære iewerste en kan teruggaan en op enige skakel klik en daai spesifieke maand se tydskrif maar koop. So, wanneer jy weer by die dokter gaan kuier, maak jou tydskrif oop. As ma in die supermark is wat 'n ewigheid vat, gaan kyk wat se Wildplant tydskrif jy wil lees, klik op die skakel en daai Wildplant tydskrif maak oop, kopseer vry. En natuurlik, daai spesiale kuierplek waar natuurlike dinge gedoen moet word en waar hopelik ook niemand jou sal pla nie. Raak maar gewoon daaraan, want die skrif is op die skerm. Ek sal enige dag 'n harde kopie tydskrif lees, maar hierdie was ons laaste harde kopie wat gepubliseer was. Ek dink met nostalgie terug aan hom, maar vereers moet hy eenkant geberre word. En baie belangrik, Wildplant is 'n jag- en sportskiet tydskrif en ons sal hom nooit saam met ander tydskrifte wat 'n ander profiel lesers het, versprei nie. As jy jou Wildplant kry, is dit net Wildplant. Geen aanhangsels, geen byvoegsels, geen passwords nie. Wildplant is Wildplant. Dis dit. Klik op die skakel in die beskrywing om die September uitgawe van Wildplant te lees. Ons kontakbesonderhede verskyn nou op die skerm.